Goeienaand almal, baie welkom by ons Woensdagaandtoordenkings. Ek hoop dat dit met elkeen baie baie goed gaan. Net dat ons sommer 'n uh, heerlike week agter die bladsy het en ja, dat alles sommer net mooi loop. Ons gaan um, praat vanaand 'n bietjie oor Daniel 3 in ons Woensdagaandtoordenkings. Dit is eintlik die baie bekende gedeelte van die drie vriende in die vuur. Ons gaan nou nie die hele gedeelte lees nie, ons gaan so 'n bietjie net fokus op 'n gedeelte. Ons ken ons die verhaal. Baie welkom natuurlik self ook die hele hoofstuk te gaan lees as jy dit dalk lanklaas terug gelees het sjoe maar voordat ons ook met die Here se woord besig is, kom ons bid net sa. Ons Vader, U is groot en getrou, U is goed, U is almagtig en, en daarom, Here, bewonder ons U, Jan, bid ons U het ons U lief vir wie wat U is. Die feit dat U ons Here is, dat U ons God is en dat U in U grootheid ons gemaak het dat U ons ook herskape het, dat U ons die die gees se wedergeboorte geskenk het laat ons eens kan wees as u kinders weergebore kon word. En daarom Here as ons so ook saam vanaand na u woord luister, want dit deur die woord ook aan die woord kom. Mag u deur u woord deur die Bybel met ons praat, mag u ons leer, mag u ons lei en mag ons op so 'n manier ook net nader en nader aan u groei, Here, want dit is Dit sou bietjie een of ander ons ons diepste wens, om 'n in innige verhouding met U te lewe, meer en meer elke dag, meer en meer innig. Mag U dit deur die Gees vir ons gee. En ons vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Nou ja, lees hulle sangby wat sê Daniel 3. Ek lees van vers 11 af, vers 11 tot en met 18. Natuurlik, die vooropgaande gedeelte is die, is die beeld wat opgerig word en almal wat beveël word om die beeld te aanbid wanneer die musiek begin speel en so Wie nie buig en die beeld aanbid nie moet in 'n brandende oond gegooi word. En dan kom verklaar iemand nou die die die, die drie vriende van Daniel. Maar, "E Majesteit, nou is daar Jode, Sadragmesag en Abednego, vir wie u in beheer van die administrasie van die provinsie Babel geplaas het, wat hulle nie steur aan u bevel nie. Hulle dien nie u die god nie en hulle bid nie die goue beeld wat u laat oprig het nie." Toe het Nebukadnesar woedend geword en vir Sadragmesag en Abednego laat kom. Die manne is voor die koning gebring en Nebukadnezar het vir hulle gesê: "Is dit waar, Sadrag, Mesag en Abednego, dat julle my God nie dien nie en die goue beeld wat ek laat oprig het nie aanbid nie? Nou kyk, dit sal in orde wees as julle bereid is om te buig en die beeld aanbid sodat julle die geluid hoor van trompet, fluitjie, lier, harp, ander blaasof musiekinstrument. Maar as julle hom nie aanbid nie, sal julle dadelik in 'n brandende oond gegooi word." En watter God sal julle uit my mag kan red. Hoor my daai nou, o gemoedigheid, daai grootheidswaan. Sadrach, Mesach en Abednego het koning Nebukadneser geantwoord: Ons hoef u nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond en hy sal ons ook red uit u mag. Selfs as hy dit nie doen, nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. Ja so net in, in die tyd van Daniel kry ons hierdie koning Nebukadneser wat besluit hy bou 'n god, laat opryg, ontbid, en, uh, hy laat 'n beeld oprig, almal moet dit aanbid. En hy doen dit en hy sê soos ons gehoor het, daar's niemand wat hy glo iemand uit sy mag kan red nie, nê, nee, so hy het homself absoluut daar gesit. En dan word daar 'n groot fees gehou op die vlakte van Dura in die provinsie Babel. Die mense en in die duisende is daar en dan onder andere tussen al hierdie klomp mense is daar dan ook hierdie 3 Jy het 'n manne. Nee, so dink jouself net die prentjie in hè, hierdie groot goue beeld langs die beeld hierdie orkes met allerlei soorte musiekinstrumente, trompette en fluitte en siters en harpe en en dromme. En op die veld dan hierdie hierdie duisende mense bymekaar is en dan begin hierdie orkes speel en dan sak almal op hulle knieë neer en buig totdat hulle voorkoppe aan die grond draak. En dan tussen al hierdie mense wat buig, hierdie drie Joodse manne wat bly regop staan. Hey, altesn al die, al die gebore uh, is uiteindelik onmoontlik om hulle nie raak te sien nie. En hierdie manne is manne wat jy moed gehad het om nie voor die beeld te buig nie want wat besig is om te gebeur is nie 'n gewone volksfees nie. Dis 'n is 'n godsdiensige fees waar 'n afgod op bevel van die koning aanbid moet word. Maar nou moet ons egter onthou dat hierdie drie Joodse manne nie die enigste Jode by daai heidense fees was nie. Daar was was lêter ryk duisende Jode wat in ballingskap na Babel toe gevoer is en en daarom moes daaran die Jode ook by hierdie fees gewees het. Maar die, die ander Jode was dalk mense wat nie wou moeilikheid maak nie. En daarom het hulle liewer gedoen wat almal doen. Nee mis Miskien miskien het hulle ook gedink ag wie jy as die Here werklik bestaan het dan sou ons nie eers te plek nie in ballingskap weggegaan het nie. So kom ons buig maar voor die beeld want wie weet wat as jy in Rome is dan maak jy immer soos die Romeine. Vandag kry ons maar baie mense wat dieselfde doen. Maar hierdie drie, hierdie drie vriende van Daniel, hulle was nie so nie. Hulle was ouens wat regtig hulle geloof uitgeleef het, nie. Dis ander mense ook en en dan kom dit dat hulle teen die dier die te staan want hulle word in 'n vuurring gegooi. Selfs nadat die koning en dit wat ons gelees het, hulle eintlik 'n tweede kans gee om voor die beeld te buig, dan gebruik hulle dit nie. Hulle sal eerder in die vuur ingaan as om 'n afgod te aanbid en dan keno se res van die verhaal, nie die Here wat dan 'n engel stuur dat hulle veilig uit die vuur uitkom. So Sadrag, Mesach en Abednego, hulle hele optredes gee dan eintlik hierdie hele fees 'n nuwe wending. Hulle optredes maak dan as mense die res van die hoofstuk in die gedeelte gaan lees dat die ware God geëer word en nee, nie nie dooie afgod nie. So wat in Daniël 3 is eintlik iets baie spesiaals. Nee, ons ons leer iets in hierdie verhaal van die Here se grootheid en sy almag en dat hy dat hy so almagtig is dat hy sy dienaars in hierdie geweldige vuuroond kan beskerm dat die oond wat so warm was het selfs die wagte gebrand het. Ons lees is 'n verhaal van die Here se redding. Hy red sy kinders sodat nie eens 'n haar geskroei was nie. Hulle het nie eens geryk asof hulle in die vuur was nie. So die, die feit dat God 'n reddende God is, sien ons natuurlik in Daniël, maar ons sien dit deur die res van die Bybel ook en dan veral wanneer Jesus Christus na die wêreld gestuur word. Want deur Christus se so, Christus dood het ons gered van die ewige vuuroond van die hel. Deur sy versoeningswerk is ons nou die kinders van die Here en vertrou ons dat die Here ons van die ewige hel gered het, maar dat hy ook ons nou in hierdie lewe kan red in die vuuroonde waarin ons ons self daagliks bevind. God het hierdie geloof vertroue vermesig aan Sadrag en, en Abednego gegee. Ons het dit gelees in vers 17. Ons het ons God vir wie ons dien, sê hulle vir vir die koning Hy die mag om ons te red uit die brandende oën en hy sal ons ook red uit u mag. Nie is 'n dis 'n wonderlik dis 'n geloofslied, 'n lied vol geloofsgetroue wat wat baie gelowiges deur die, die eeue alweer gesing het. Dat daar omstandighede is wat ons geloof uitdaag, maar dat ons netjyds in die geloof vashou. Saterdag besig en Abdi 9 wys ons wat en hoe lyk like geloofsvertroue. En tog is daar nog iets wat ons by by hulle woorde kan leer. 'n Deel van hulle geloof lees ons ook in vers 18, selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het nie sal aanbid nie. So geloof is om te sê die Here kan, maar selfs al sal hy nie, of selfs al al, al doen hy nie. En dis nee, dis dis wonderlik, nee, ek dink ons ons moet ons moet dit onthou. Dis dis wonderlik om te weet dat die Here ons kan red uit die vuuroonde waarin ons onself mag bevind in hierdie lewe. Maar Wat doen ons en en dit leer ons ook by hulle wat doen ons wanneer die Here toelaat dat ons wel in die so, in die swaar kry of in die vuurone van die lewe beland of selfs daardeur onkom bly ons dan nog steeds glo in die Here sing ons dan nog steeds hierdie geloofslied of sal ons dan sê nee dan buig ek eerder soos die massas of kom ek op 'n punt waar ons sê ja nee as dinge so aangaan dan dan sit ons duidelik daar's nie 'n God nie Ek dink daar's baie baie keer in ons ek sukkel met myself daarbey in wat ons so 'n bietjie eens van 'n onderhandeling met die Here wil aangaan. Die Here ons ons sal hom loof en prys, maar dan dan moet jy darm dit en dat en dit en dat vir my lewe doen. Jy sê ek seker asomdat jy my gesond maak, as daar oorlog is, dan wil ek wen. As daar droogte is, dan dan moet jy reën stuur as ek bid. En as die Here dit nie doen nie, as die Here dan nie aanpas by ons planne nie, dan dan wonder ons maar waar is die Here in al hierdie dinge? om botsus Job se vrou wat gesê het man vervloek God en sterf. Miskien sal ons hier so ver gaan hè. Maar ons ons word sou of iets van 'n neutrale Christen wat nie meer leef in 'n positiewe verhoudinge, innige verhouding met die Here nie. So was hierdie drie manne nie. In hulle krisis situasie het hulle nie vir die Here probeer voorskryf wat hy moet doen nie. Inteendeel, hulle besef dat hulle situasie is in die Here se hande. Nie Wat God doen is goed of dit nou binne die of buite die vuur is. En dis dis dieselfde geloofsvertroue wat ons by Habakuk kry dat wat as hy sê, maar selfs al sou die vrye boom nie bot nie. Net selfs al sou alles verkeerd gaan en daar geen oes wees nie, geen klein vee in die kampe wees nie, ons sal dan nie meer beest wees nie, dan sê hy nogtans sal ek in die Here jubel. En as hierdie nogtans met Sadrach, Mesach en Abednego gesnap het, geklik het. So geloof is om te glo die Here sal my red selfs al is ek in 'n vieroond want daar's 'n ewige redding die redding van die Here is nie net vir hierdie uur nie nou nie want nou nou moet ons dit mooi verstaan nê nee, ons ons moet bid vir die Here se hulp en vir sy redding ons moet vra met verwagting dat hy ons kan help in ons nood en die Here beveel ons dit ook in sy woord hy leer dat ons moet bid sonder ophou nê nee, bid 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 sê hy hy sê ook dat hy ons gebede verhoor dat hy luister dat ons met vrymoedigheid tot sy genade troon kan nader Maar baieere ons ook leer is dat geloof is nie iets wat ek net gebruik wanneer ek in nood is nie. As ek God aanbid net sodat hy my wense kan vervul, oor wie gaan dit dan op die einde van die dag? Dit gaan mos nou maar eintlik oor myself. So geloof is om te sê ek volg die Here, nie hy volg my nie. Die geheim is dat of die geheim van ware geloof is om die Here nog steeds te ken en lief te hê, selfs al kry ek swaar. Selfs al word ek ouer, selfs al word my liggaam deur siekte afgetakel, selfs al word my beersie maar baie dun of my kar gesteel of wat ook al die geval mag wees. So 'n geloof is die wete dat in vier oond hier op aarde my nie van die liefde van die Here sou kan skei nie. So 'n geloof wie dat alles gaan nie net oor hierdie lewe nie. Alles gaan wel oor my verhouding met die Here. Dis so iets moontlik. Ja. Wanneer hierre leer ons in sy woorde dat hy beproewings en swaar kry ook kan gebruik sodat die vuuronde ook daar is om ons te laat groei, om ons nader aan hom te trek, om ons te louter. Ag en mense kan maar gesêself met baie gelowiges wat vertel hoe hulle in die vuuronde van die lewe was. Hoe hulle siekte en pyn en verlies en onreg ervaar het en hoe hulle eintlik aan die ander kant uitgekom het met 'n groter vertroue en 'n liefde vir die Here. vir soe geloof Dit is belangrik om jou oë op Jesus Christus te hou wat tot die einde toe gebid het nogtans nie my wil nie maar laat U wil geskied. So ons leer vandag hierdie twee kante van geloof. Aan en die een kant geloof is 'n vertroue in die Here dat hy my ook kan red nou hier in my krisis nou en hier. En dit is hoekom ek in krisistye regtig op die Here kan vertrou en dit ook van hom kan vra maar te selfwe tyd dat wanneer die Here my nie red uit die nou en hier nie Weet ek kyk as nog steeds in my hande want sy redding is tot in ewigheid. Daar's so 'n God wat vir ons so lief is dat hy self sy eie seun nie spaar van die grootste vuur oendenkbaar nie. Nat sy seun ook vra, "O Vader, laat die beker by my verbygaan." En dan s'n antwoord vir hom ook nee. En dan is Jesus dan aan die kruis hang en hy word deur God verlaat, dan sit so dat ek en jy kan weet Ons is vir ewig die Here sene. En daarom kan ons in hom bly vashou. Ook al voel dit asof die die die, die vlamme hier in my begin lek. Mag ek en jy ook deur die die die, die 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 gaal van die Gees, daai daai geloof vertroue hê. Mag ons ook so deur ons eie vuur oonde groei. Ons sê die Here kan my red. Manselfs as sou hy nie, gaan ek nog steeds nie buig nie. Ek is die Here sene. Amen ons bet. Ons Vader Here, U ken ons elkeen se lewe. U woon immers deur die Heilige Gees in ons. En daarom is daar nie iets wat ons vir U weg te steek nie. U ken ons vrese. U weet presies wat in ons leef. En daarom Here, mag mag elkeen van ons ook aan U bly vashou en mag ons ook in ons situasies waarna ons is bly bid, o Vader, dat U dit ook verander want U kan. Maar mag ons ook daai vrede en daai troos hê dat u wil en u kennis en u intellek en u plan is soveel groter as ons inne. Ons kan dit nie omvat nie, ons sal dit nie verstaan. En daarom kan ons bid oor die feit dat u 'n groot en 'n goeie God is. En dat wat ook al die planne sal of verstaan ons nie, dat lyk dit nie vir ons goed nie, dat dit goed is. Here wil u ons seën. Mag ons leef tot u eer om Christus ontwil. Amen. Ek hoop julle het 'n baie mooi aand en sommer 'n pragtige week verder. Groetnisse.